Baie geluk. Goeiedag, dis Werner van der Linde. Hallo julle, my naam is Kobus Maree. Hi, this is Eugene van der Westhuizen. Brul Bek episode 1. Kan nie glo nie, ek het lank gewag vir dit. Oom Eugene, oom Kobus, mooi aan julle. Ons wag al lank vir die URC episode 1. Die tyd vir Lions raak. So daar is nie meer van training wheels nie. Nou ons gaan self moet ry. Welkom. Hi everyone, really good to be on the first podcast right before the start of the URC season. It's a power weekend of rugby, which is quite amazing. And I think after a long week, and October is shaping up to be such a long month, I think everyone needs this. Dankie Niels, dis lekker om deel van die groep te kan wees. Dankie Niels, dit is 'n voorreg om 'n deel van hierdie groep te wees. En ja, die URC lê voor ons. Kom ons kyk wat ons kan doen. Ons voorafseisoen, dink julle ons het iets geleer wat ons ander 2 jare nie gedoen het nie? Met die nuwe ouens wat ingekom het, spelers wat uitgegaan het, Stiese Tolle, die groot verlies daai. Julle paar name wat weg is, julle paar name wat bygekom het. Dink julle ons, hoe lyk hierdie seisoen? Is ons beter prepared? Kyk, ons het die 2 Suid-Afrikaanse spanne in die warm-up, het ons gewen, ons het die Bulle gewen en ons het die Sharks gewen. Iets wat ons verlang nie kon doen nie, ons kon nie op 'n hetsy Karibeker, hetsy URC, as ons teen Suid-Afrikaanse spanne speel, dan is ons op die wiele afkom. Ons doen nie sleg teen die noordelike halfrond ouens nie, maar Suid-Afrikaanse spanne, hulle sit ons ore aan. Daar's ook wel kan mens sê dark cloud oor ons kop was met dit. Lyk my ons het dit nou dalk verbreek. Die voodoo is van ons rug af. Niels, ja, kyk die voorafseisoen se program het definitief vrugte afgewerp. Ek dink die 2 warm-up games was baie belangrik. En ja, om die Bulle en die Sharks te wen. Ja, dit is nou nie 'n Karibeker of URC nie, maar nog steeds. Ek dink dit het die ouens 'n bietjie 'n confidence boost gegee. En ja, Sitoli se verlies is vir ons 'n groot verlies. Dis doodreg. Maar ons het 'n paar goeie manne bygekry. En ek dink die manne gaan nie waar hierdie drif trek hierdie jaar. Ek meen as jy kyk na die hy Kornay ouetjie van die Pumas wat vir ons geleen is. Ek dink hy gaan 'n groot impak maak in elk geval. So ja, my persoonlike opinie is top 4 definitief. Ek sal verbaas wees as ons nie die top 4 al nie. Gesien op huidige voorbereiding en huidige stand van sake in die Unie, wel nie in die Unie as sulks, maar in die span. Ek dink die span gel ook baie lekker saam en ek dink die ouens is lus vir rugby. Ek dink hulle is lus vir groot rugby en hulle is lus vir 'n groot seisoen vir die Lions. So ek kan net dink dat hierdie voorraadprogram, ongeag wie ons verloor het of wie ons bygekry het, het ons in 'n baie goeie posisie geplaas om baie goed in die URC te doen. Ja, die warm-up games, ek het er nie te veel daarin gelees nie, veral die een teen die Bulle wat die spanne so baie gechange het. Ek glo hierdie gaan ons jaar wees. Eugene, ek stem saam met jou oor Corneille Forrie. Hy ken ons rugby, hy het hulle hele paar games vir ons gespeel, hy weet hoe die Leeu's speel, hy weet wat van hom verwag word by die Leeu's. Ek dink belangrik gaan wees die seisoen is om 'n span te kies en om daai span te bou. Ek is bietjie teen die
rotasie storie. Ek bly sê, as jy my plek wil hê, speel met die span uit, so kom ons hou 'n span, kom ons bou 'n span en ons speel saam so ver moontlik. Ons het 'n paar spanbrekers, ons het vir Koen Honde, glo Wenko van Wyk gaan binnekort kans kry. Ek dink Marius Lou is 'n goeie kaptein. En ja, top 4 is beslis binne ons bereik. Maar na my ou storie, ek weet ek klink soos afgesaagde of vasgehaakte plaat, is kom voor, bly voor, speel 80 minute en moenie onnodig kaarte afstaan nie. En as daar punte op die bord gegee word, los die hoekies en vat die punte. Dis maar net my 2 sent. Sorry Niels, net om aan te las julle, het is vir my hierdie naweekse Stormers game so opgewonde maak. 'n wen sal ons nie net die manne selfvertroue gee nie, maar ook daai voodoo breek wat jy van praat Niels, dis Afrikaanse spanne. Kyk, opwarmingsgames soos in die World Cup, dit tel nie regtig vir my nie. Ek dink Saterdag gaan tel. Ons moet Saterdag 'n groot statement maak, die Stormers 'n behoorlike pak slaag gee en dan die Oosose toer gaan afkom met 'n wen of 6 en dan terugkom met baie selfvertroue. Ek dink ons het dit regtig nodig en ek dink ons kan dit doen. Kobus, jy praat so, nee, en jy weet, ek bly dit ook sê. As ons net die Suid-Afrikaanse spanne wen, is ons in die top 8, die eerste seisoen al gewees. Ons sou die tweede seisoen ook al gewees. Elke keer net die Suid-Afrikaanse spanne wat ons kruks is. Nou wie beter om te klop, as 2 seisoene terug, se kampioene, se finaliste laas jaar. Maak 'n bold statement in jou home games, natuurlik, almal weet dit, jy moet jou home games wen. Nou op Ellis Park speel jy die ex-champions. Why not? Hulle is sonder hulle bokke. Dan moet nou kom ons gaan hulle B-span speel nie, want hulle het ook diepte, hulle het baie diepte. So, miskien ons gaan hulle B-span speel nie. Daai ding, en Corneille Fourie, ja, yes, lekker by ons by die Leeu's gespeel. Groot speletjie daai. Maar die hartseer ding is Steve Tolle. Ons het nou een teruggekry. Een Leeu kan jy maar sê het terug huis toe gekom, maar Steve Tolle gaan en hy gaan sak toe aan teen ons in die scrum. En hy moet nou by die VP, by die Stormers. I definitely think the team needs to make a strong statement with the first game, and it's a wonderful opportunity. I'm thinking something that's encouraged me is that the team did well in the warm-up games. And I know a lot of the time people say, don't read too much into warm-up games. But in the past, we've been a bit worried because, we haven't performed that well in our warm-up games. This time round, we beat the Sharks and we beat the Bulls, right? Much as that Bulls game, there was one quarter that we lost out of like the 4 that were played. That's fine. That's fine. Especially because for all the other bits, we won, right? The Stormers have won both their warm-ups as well. Mind you, one was against the Eagles, then one was against the Sharks. But I think going in, we had, tougher warm-ups, and that hopefully will have us a little more ready. But I think definitely we need to push now, not just in the scrums, but in the lineouts. If we can boss those set pieces, then we're set. The Stormers, they have a very creative backline. It's going to be, hopefully a really fast-paced game. But it's those set pieces that we need to master. From there, we can dictate what happens. Niels, ek dink jy ons moet net konsentreer op een speler. Ja, hy is 'n goeie speler, maak geen fout nie. Maar ek dink jy ons moet konsentreer net op een speler nie. Nie dat ons verloor het nie. Wat van al die wat ons bygekry het. Ek dink, ek weet vir al die manne wat, wie soos Corneille Fourie, wat van die Pumas afkom, weet om in die URC te speel, dis definitief 'n groot stap vorentoe vir hom, of 'n groot stap op. En hy het sover nie teleurgestel nie. En ek dink dit doen wondere vir sy selfvertroue. En op die einde van die dag is dit net goed vir Suid-Afrikaanse rugby, want wanneer hy teruggaan na die Pumas toe, die ondervinding wat hy opgedoen het in die URC, kan hy weer deurgaan na die Pumas toe.
So ja, ek glo dit is 'n ons moet kyk na die positiewe kant daarvan en die beste maak daarvan. Dit help jou om te hou oor soos die Engels sal sê, it does not help to cry over spilt milk. Nee, beslis iets sien, ek stem 100% saam met jou. Dis nog lankal sê of al lankal sê ek is teen die rotasie ding. Ek verstaan mense word moeg en die spelers word moeg en daar's beserings en goede. Maar as jy 'n goeie game gehad het, moet jy volgende week weer gekies word in 'n posisie. Nie op die bank gaan sit om iemand anders 'n kans te gee nie. Dan net gou die Steve se tollie ding. Ek is 50-50 oor dit. Ek het al lankal die ding, as jy nie vir my span wil speel nie, vat jy goed en move. Gaan hy regtig die mas opkom by die Stormers. Ons het al gesien met die spelers wat bulle toe is, dat hulle maar redelik hulle gatte daar gesien het in 'n loopbaan en wat daar einde se kant te staan. Ek glo ons het genoeg talent in ons span om Setolle ore aan te sit. Ek gaan nie omdraai en sê omdat ons Setolle weg is, het ons nou 'n swakker skram of 'n swakker span nie. Ek sal net sê die ou wat in sy plek swak in ons span sal reg sit vir Setolle ore aan en wys hom wat hy mis by die Leeu's. Dis maar net hoe ek daaroor voel. Kobus, ja, net om by jou aan te sluit daar. Jy weet soos jy sê, die rotasiestelsel werk ook nie vir my nie. Jy het kontinuïteit nodig. Jy het vertroue in jou spelers nodig. Jou spelers het vertroue nodig in die afrigtingspan en tot bestuur. En weet jy speel een game en die volgende game sit jy op die bank, of jy word nie eens gekies om op die bank te sit nie. Ja, die ouens word moeg. Maak geen fout nie, veral as jy oorsee gaan toer. Dit is uitmergelend om die minste daarvan te sê. Jy weet, dis lang ure so sit op 'n vliegtuig. Jy weet baie min tyd vir voorbereiding, want jy's vlug foos. Jy weet dan 'n harde game en dan basies weer dadelik terug en die volgende week speel jy weer. So ja, die ouens moet maar basies net hulle beste gee. En ek dink die afrigtingsspan moet die vertroue in die spelers hê. Wat dan die vertroue van die spelers se kant af in die afrigtingsspan sal teruggee. En dit sal vanselfsprekend spreek op die tellbord. Want die ouens sal dan sien, luister hierso, die afrigtingsspan en die topbestuur het vertroue in my. En dan gaan jy jou beste gee. En natuurlijk, julle weet, voel ek wel Koen Hon, nie moet ek hom persoonlik ken nie, maar ek dink hy is 'n uitmuntende speler. Los hom op fullback, haal hom van vleuel af, los hom op fullback, laat Bobbes op die bench begin. Dis nog een van daai dinge, jy help nie, jy het 'n jong laat soos Len Hon, wat regtig goeie rugby speel, en dan, omdat Bobbes nou sy laaste jaar of 2 op garant by die Leeu's kom maak, om eerste kans vir hom te speel nie, want dis hoekom van ons spelers loop, omdat hulle nie speelkans kry nie. Ek het die naweek met Tiaan Swanepoel se pa gepraat, en dis hier van die groot redes om ons Tiaan verloor het. En ek dink ons gaan ons spyt wees daaroor. Ja, ek praat nou weer 2 maande uit, as jy nie wil speel nie, moet jy loop, maar ons het regtig, ons kan nie bekostig om sulke spelers te verloor nie. 100% stem ek saam met jou, Kobus, 100%. Ja, nee, ek weet soos hulle sê, weet, as jy nie my span wil speel nie, vat jy op paai en wy. Jy weet, en ja, jy weet, kom jy daar aan die kant, jy weet, hulle sê die gras is altyd groener aan die ander kant van die draad, maar weet jy, kom ons sê aan die groener aan die ander kant van die draad, want daar is te veel mis. Die ander ding vir my, ons scrums. Ons weet almal ons scrums is top. Was in Super Rugby, was in URC, is nog steeds in URC. Ons scrums top. Ons het van die ons stitte word gewoonlik springbokke ook, anyway. Op ons hakers soos Malcolm Mark, né? Maar ons verdediging, vanaf Jacques Fourie daar is, het myle verbeter. En dis die ding wat ek hierdie seisoen voor gaan kyk. Het dit nog 'n stapie opgegaan. Want dit help nie jy hardloop gate deur 'n span en jy gaan skore 3. Maar die oomblik wat jy terug staan en daai afskop kom, dan staan jy maar net weer 'n 3 af. Jy kan nie jy moet die tellbord laat loop. Jy kan nie net daai pingpong rugby. Yeah, we absolutely can't get into trading points.
right? And that's where a strong scrum is going to be very, very helpful, because if, like we did in the past, if we can get it where every time there's a scrum, opposition needs to be worried because they know they might hemorrhage a penalty, and then we're either going for corner and going over with a rolling maul, or we're getting a kick over. That's what we need. If you build that continuous pressure, it gets to a point where a team has no option but to fold. And that's really what we need, is that if we can just keep the pressure consistent, and let me say consistently high, because you can keep it consistent, but it's very low pressure and the other team's fine. No, we need to keep it consistently high. Then teams are going to be in a lot of trouble. And I think a lot of focus would have been given to our defensive systems, which, were coming along quite nicely anyway. So if we are sure we can tidy up then we're in for something special this season. Nee, ons ek stem volkome saam met jou daar. Dis moet ek sê, jy kom voor en jy bly voor. Nie 'n 3 druk en 'n 3 afstaan nie. Dit help nie ons skoor 60 tries in die seisoen en ons staan 62 af nie. Ons moet letterlik ek het die naweek met die Blacks gesien en die Bokke. Hulle het 'n paar tackles gemis, al twee spanne. Jy moet 'n ou vasvat. Hy moet nie kans hê om te beweeg nie, want veral teen van die oorseese spanne, as jy hulle gaan kans gee om te teenaanval te begin, gaan jy moeilikheid hê. So first time tackles moet tel. Baie beslis. En ek is geneig om saam met jou te stem. Ons moet daarna kyk en sien of Jacques nog 'n trappie hoor gegaan het die seisoen, want dit is wat definitief 'n groot verskil gaan maak. Niels, ja, nee, kyk Jacques het natuurlik 'n baie groot invloed op die Lions gehad sover. En ek dink hy gaan nog 'n groter invloed hê hierdie jaar as wat hy vorige jaar gehad het. So jy weet verdediging is definitief 'n groot sleutelpunt. En ons scrum is natuurlik van die bestes in die land. Ons almal weet dit. Ek meen ons het bewys dat ons ander spanne die hele veld volstoot in 'n scrum. En soos Kobus sê, wie die ou wat gaan teen Setoli gaan scrum, moet net vir hom wys, luister nie vir my maat, jy het jou kans gehad. Nou as jy die opponent, nou moet jy jou pyn kan vat, jy moet die punishment kan vat. En kyk of jy die mas kan opkom. En weet om op die einde van die dag weet te sê, okay, dit is nou om terug te keer na die rotasiestelsel toe. Jy gaan nie kontinuïteit kan bou en vertroue in die spelers kan bou, want op die einde van die dag, as jy aan jou agterlyn staan en torn, en die week speel jy die ou, die volgende week speel jy die ander ou, dit gaan die ouens se vertroue breek, en dit gaan gaps in die agterlyn los, waar die ander spanne kan uitbyt, en op die einde van die dag, kan dit jou klomp punte kos en jou die game kos op die einde van die dag. Ware woorde, Eugene. Ek het ook nou gedink dat ek na jou stukkie luister. Steve het altyd, hy het altyd goed geskrim vir die Leeu's. Hoe gaan hy maak as hy skielik van sy ou spanmaat skryf wat regtig druk op hom sit, wat hom hard terugskram, gaan hy die punch kan vat? En ja, ons bly hamer op die rotasie ding, maar kies 'n span en laat hulle speel, laat hulle saam speel, laat hulle gel. Dis een van die redes hoekom ek 'n All Black supporter en 'n Crusader supporter aan die ander kant, want maak nie saak wat jy doen nie, as jy in die span hoor, dan word jy gekies. En dis hoe dit hoor, dis hoe ons Bokke en alle spanne die kant ook. Bokke die rotasie, speel die ouens wat in vorm is. Vir hoe lank was Barrett, en ek is 'n groot Bowden Barrett fan, hoe lank was hy die nommer 1? Toe kom speel Richie 'n game of 2 beter as hy, en wat gebeur? Nou is Richie die nommer 1, wat hy verdien om daar te wees. Die Leeu's moet dieselfde ding doen. Punt. 100% Kobus en Niels, 100%. Ek weet dit kom weer by wat ek nou gesê het, van verdediging loop hand aan hand met kontinuïteit.
En jy weet spelers se vertroue knak. En die ouens los gaps en dis waar jy gaan punte afstaan onnodig deur te probeer slim wees en op die einde van die dag is jy eintlik dom. Ja, alles goed en wel. Die spelers raak moeg en so aan en hulle moet 'n ruskans kry definitief. Maar ek meen daarom nou nie weet die een game speel die een ou en die volgende game speel die ander ou en die volgende week speel die ou by die eerste game gespeel het en so gaan nie aan nie. Jy kan nie aan 'n wenspan wil staan in torring nie. Jy kan nie. Jy gaan letterlik jou alie sien. Daai is presies my punt, Eugene. Soos ek altyd sê, as jy my plek wil hê, haal my die span uit. Ek natuurlik, en ek is nie 'n boksupporter nie, julle ken my, maar ek ken my boksspelers beter as baie mense op hierdie verdomme groep wat die leeugroep is. Ek dink Faf het die laaste jaar of so 'n bietjie agteruit gegaan en ek dink regtig Klein Reinagh verdien sy plek. Hy sit in woelwater en ek dink regtig hy gaan 'n mok maak teen die Engelse Saterdag aand. En ek dink my en Neil se droom gaan waar word die jaar. Dit gaan 'n All Black bok final wees. Ek kan nie wag nie. Nee, ek is 100% korrek. Jy weet, dis ook wat ek vir jou gesê het, weet. Reinagh was nie eens op die radar gewees. Toe hulle begin praat het van span saamstel vir die wêreldbeker nie. En ek meen, Kobus Reinagh het regtig waar gewys. En hy is regtig soos jy sê woelwater. Jy weet hy breekslae van hom. Die wegstuur van sy agterlyn, sy breke om die skram. Dis net dit is wat Faf gedoen het toe hy eers op die scene gekom het. Ek dink Faf se selfvertroue het 'n bietjie van 'n knak gekry. Ek weet nie hoekom nie. Ek meen, jy weet waar hy oorsee speel, was hy regtig waar geprys teen hemele en ja, hy het goeie rugby gespeel. Maar soos jy sê, hy het baie agteruit gegaan die afgelope seisoen. En jy weet vir my gaan dit suiwer oor ek dink hy het sy selfvertroue het 'n bietjie van 'n knak gekry. Miskien is dit om die feit dat hy getrou het en ek weet nie, ek maak nou maar net 'n grap daaroor. Maar jy weet die hele ding is vir my staan Kobus Reinagh op die oomblik kop en skouers bo die ander skramskakels in Suid-Afrika uit. Kop en skouers. Ek wil ook net sê, Damian McKenzie met die World Cup, hy het bewys, hy blaas hard in Richie Mo'unga se rug. Op sy nek, definitief. En dan jy nog vir Jordie Barrett, jy het vir Bowden ook, jy het 4 losskakels, wat losskakel kan speel, en wat enige tyd, enige plek, enige skop kan vat. Yeah, Damien McKenzie has had an amazing run at this World Cup, and I'm happy that he's getting a run. He's one of those players that, you know, he's fallen out of favor a couple of times, and I'll say one of the issues, if I remember correctly, was sometimes his kicking is inconsistent. Where the All Blacks are fortunate there is that, well, actually they have more than one person who can kick for poles anyway, so you know, you can find a place for Damien McKenzie. And I think as the game opens up especially, he's that person that can be exceptionally potent for them. Ek het so vandag iets gaan loer op SA Rugby op die media groep en ek sien hulle praat van dalk hulle onder 21 loskakeltjie 'n kans gee om op te kom Saterdag. Kyk, 'n mannetjie is goed, maar ek dink nie dis die regte tyd om hom in te bring vir 'n vuurdoop nie. Of ja, dit is. Wat 'n bietjie voel om onder druk gesit te word deur die senior manne. So dalk en dit in ons gun stel. Kobus, ja, nee, jy's reg. Jy weet die jonger manne moet op 'n stadium moet hulle daai vuurdoop toets ondergaan. Jy weet aan die diep kant ingegooi word om te sien die wat hulle sê swem ja nie swem. Ja, jy weet
jy weet 'n mens kan soveel daaroor debatteer. Jy weet, is dit die regte ding, is die verkeerde ding, wat is die regte game om die ou in te sit, of nie in te sit nie, of wat ook al. Maar jy weet, ergens langs die pad, jy weet, as jy ouders verdien om na die senior span op te skuif, ja, go for it. Hy surprise dalk almal en jy weet, dis 'n absolute ster. Mens weet nooit. Jy sal nie weet alvorens jy het nie geprobeer het nie. Ek stem saam, Eugene. Ek stem saam. Net op 'n ander punt en nie ander punt nie, want ek praat myself nou weer uit 2 monde uit. Maar ook is Stean Wessels wat maar 6 flank vir ons onder 21 speel. Ek reken maar in die volgende paar maande of 'n jaar kan hy senior vlak speel. Hy moet ook 'n kans gegee word. Ek is bly klein Venter speel van die bench af Saterdag. Met die afsterwe van sy pa vroeër die jaar, hy het 'n moeilike tyd agter die rug, maar hy is baie vasbeslote om naam te maak die jaar. So ja, ek dink regtig ons het 'n goeie gebalanseerde span, ons het goeie ouens van die bench af. En eerlik in my opinie is ons gaan gatskop hierdie jaar. Ek het net die gevoel dis die lewe jaar die Gou op 'n ander noot julle twee, Niels en Eugene, semifinals, wat dink julle van die kanse van die 4 spanne? Is daar 'n kans vir 'n verrassing? Hoe voel julle daaroor? Kobus, daar is altyd 'n kans vir 'n verrassing. Dit is baie, laat ek sê, hierdie semifinals, nee, is seker die 2 moeilikste semifinals wat ek vir jou kan sê, luister hier, so die een span staan bo die ander een uit. Ja, Engeland is onoorwonne, maar hulle het maklike games gehad tot in die semi. Maklike games in die sin dat hulle was nie regtig waar getoets nie. Argentinië is vasbeslote om regtig waar 'n baie goeie game te speel. En ek meen, jy kan nie vra vir 'n groter game as om teen die All Blacks te speel nie. En dit in 'n semifinal. So op die einde van die dag, weet, is daar soveel op die spel dat die geringste fout wat jy maak, gaan die ander span uitbyt. Die geringste fout. Jy weet, ons ken die Argentyne, hulle speel harde fisiese rugby, ons ken die All Blacks, hulle speel ook harde fisiese rugby, Springbokke ook, en die Engelse, ja, kyk, hulle brag mos, ja, jy weet, hulle gaan Suid-Afrika wen. Dis wat hulle sê. Ook Clive Woodward sal sê, Engeland gaan teen die Springbokke wen met 3 punte. Ek weet nie, daar is 'n kans op 'n verrassing, ja, definitief, maar my hart sê nog steeds Springbok All Black final. Kyk, dit kan ek nie nog meer voorwens nie. Daai Bokke en All Black final. Ek het dit nou baie keer oor en oor gesê en ek gaan dit weer sê. Die voorra wedstryde, die 4 nasies, 1-1. Ons scoort 'n decider vir die jaar, man. Wat nog beter as 'n World Cup final. En dan kan ons nou besluit, elkeen het hom 3 keer gewen. Ons kyk wie gaan hom die 4de keer wen. Die Blacks het hom gewen 2 keer in 'n ry. As ons hom hierdie jaar wen, het ons 2 keer in 'n ry. En dan ons hom 4 keer. Nee, Kobus. I'm hoping for a Springbok All Black final. I think, I'm happy that the Springboks aren't looking past England. It's a dangerous mistake to make at this point for 2 reasons. One is England were already written off, and their coach even said it at the end of the quarterfinal, where he's like, "This is a team that everyone wrote off." But look, we're going to the semis. A team with that internal belief can be very dangerous. Second reason is, anything can happen in the game of rugby, so you have to always respect the opposition. But that Springbok All Blacks final would be such a massive final, and
the Springboks would probably try to replicate the plan they used in the warm-up, but the problem is the All Blacks have likely adapted. So how do you adapt to their adaptation? That then becomes the big question. I think also questions will be raised for both teams in terms of, how fresh are the players going to be after playing? I'll use the example of, the Springboks will have one less day in terms of preparation. Springboks also have a lot of older players. That player management is going to be important, but I think that's where things like, having the depth that we do is very helpful, and using that where, you can bring your bench on relatively early, to be sure that if and when you make the final, the guys who start will still be fresh. Nee, Engeland, ek is nie bang vir Engeland nie. Hulle was gelukkig teen Fiji. Die ref het hulle maar bietjie mooi gehelp daar. Argentinië het gewys hulle kan lekker rugby speel, maar Nieu-Seeland, hulle is net in 'n ander klas as kom by knockout games. As jy kyk teen hoeveel hulle uitgenok is en teen hoeveel hulle advance is, die All Blacks gaan net te sterk wees vir Argentinië en ons behoort om te wen. Ek kan nie sien hoe ons Engeland gaan verloor nie. Ek kan nie. Hulle is nie so hot nie. Ons moet net nie die eerste helfte teen Frankryk weer herbeleef nie. En nou Owen Farrell, ek hoop hy kry 'n rooi kaart as shoulder boy. Ek hoop hy kry 'n kaart. En dan is sweet sailing. Finaal to Bokke versus All Blacks. Kyk, ek kan dit nou hier op die podcast sê, nie op die groep nie, want die mense slag my af. Kyk, die Bokke behoort te wen. Ek stem daarmee saam, Niels. Het is net die arrogantie van die mense op die groep wat soms moet al klaar in die final is. Enigiets kan gebeur, soos die Jean sê, enigiets kan gebeur. Ek gaan nie eers as 'n groot All Black man sê ons gaan môre aand wen nie. Dit gaan 'n tie game wees. Wie die hongerste gaan wees en wie die fikste gaan wees. Ek gaan vir julle eerlik sê, en julle kan maar of my kwaad word, as die Franse bietjie fikser was, het julle pak slaag gekry laas naweek. Dit was die Bokke se fikser wat hulle deurgedra het, want wragtig net die eerste 60 minute was julle van die veld af gespeel. Dit was net, die manne het moeg geword en die Bokke het deurgedring. Ek is nie bang vir die Engelsmanne as ek 'n Bok is nie, soos wat Niels sê. Daai behoort 'n drafstap wen vir julle te wees. My span is so kommernis, maar ek glo hulle gaan 'n ding deurdruk. Niels, ja, Owen Farrell is 'n pyn in die patat. Weet hy Johnny Sexton en nou die Pont, seker die 3 ouens wat die meeste in die hardste kan kla. Jy weet, hulle wil altyd probeer om die ref te beïnvloed. Maar laat hy maar probeer om sy shoulder charge teen 'n man soos Eysterbet en Dwayne Vermeulen, of selfs teen Kwagga, of selfs teen 'n Pieter Steff de Tooy, of teen 'n Estreisen. Laat hy maar probeer. Ons kyk wie gaan short kom. Ek meen hy kan dit probeer. Maar glo vir my, ek dink hy gaan tweede kom. Ja, nee, jy het reg. Weet soos ek gesê het, die Engeland het 'n redelike maklike paadjie gehad, semies toe. Hulle was gelukkig teen Fiji dood reg. Maar op die einde van die dag, jy weet, soos ek sê, my hart sê Springbok All Black final. Daar's geen twyfel omtrent nie. Maar daar's altyd daai kans, weet dat jy a moment of lapse of concentration, en dit gaan 'n baie close game wees. Ek is baie seker daarvan. Tussen Engeland en die Bokke, dit gaan 'n baie close game wees, en it can go either way. Maar ja, jy weet, vir my is die Engelse nie so hard nie in elk geval.
I really feel that the key to beating England is going to be that set piece dominance again. You know, they are doing a lot more running these days, which is actually entertaining. You know, I'm happy to see it. I really am. But we have to boss them physically. That was the plan last time. That needs to remain the plan. You can see how they've tried to counter that by picking a very large squad. You know, you look at their centers. Their centers are massive, right? They're going for probably the biggest team they could muster because they're like, hey, we want to be able to front up physically. So now the challenge for the Boks is going to be: can you keep them in check when they're trying to counter that plan, while still making sure that you stick to your own structures and you get the business done that way? Because if you're able to do that, then all is well. So yeah, I think actually quite exciting times ahead in terms of the match, because it's going to be a physical one. But again, if the Boks are able to really just grind it home, you know, just make sure that every physical confrontation is won by South Africa, then things should go all right. Ja, om terug te kom by Kobus. Julle weet ek het op die groep hy snaakse ding van Kobe wat so vinnig was opgesit. Baie mense sê nee, maar dis reg. Baie mense sê nee, is verkeerd. Ek sê in my oë was dit verkeerd. Ek voel nie die Springbokke het verdien om die game te wen nie. Ek het vir baie mense wat ek ken gesê Frankryk was die beter span op die veld. Ons was lucky. Ons het ingegaan en klaar gedink, Ben O'Keefe is 'n Nieu-Zeelander met 'n Nieu-Zeelander TMO ook nog. Hy gaan vir ons koud plaas. Hy het ons actually gehelp. Paar goed het ook maar aan die Franse se kant vir hulle gehelp, maar hy het ons die game gegee. Niels, as ek is sommer nou reg het op hierdie groep sê, en ek sal dit eendag graag in jou gesig vir jou wil sê, ek het ongelooflik baie respek vir jou. As 'n speler, as 'n man wat die bok ondersteun en dit kan sê, dat sy span lucky was, dis respek meneer, respek, ek salueer jou. Ja, daar was 'n paar tie calls beide kante toe. Ek meen, Aaron Smith het 'n geel kaart gekry omdat hy ook die bal probeer onderskep het. Ewen nou my weggekom, is basies so 'n soortgelyke ding. Maar weet jy wat sê ek nog al die tyd? Nommer 1 speler ref sy backstil, gaan druk 10-3 al, keer hy 6 af, is al 4 op die bord. Nommer 2, as 'n All Black supporter weet ek al vir baie lank, ons love die voordeellyn aanval, ons love op die voordeellyn lê en ons kom maar my weg. Maar baie games kom jy weg dan my, baie nie. As jy verkeerde ref kry, word jy aan mekaar geblaas en dan red hulle die Blacks 'n bietjie en dieselfde met die Bokke. Ek dink dit ons is 'n nasie of sorry as ek dit sê, baie van die Springbok supporters is raak mos soos die blou bulles, dra hulle pak kry as die ref se skuld. Maar weer eens nie ons respek my maat. 'n backcourt jam om te kan sê jou span het swak gespeel. Ek het toevallig gister, ons werk mos net 3 dae 'n week, het ek gister 'n bietjie van die rugby opgevang. Ek laai games record en ontleed. Laas jaar het ons op 'n call in die championships reeks in Argentinië 25-18 verloor. Dis net die Blacks teen die Argentyne. Hulle like van aanvallende rugby speel en hulle die Blacks goed onder druk gesit. En dis waarvoor ek bang is môre aan dat dieselfde weer gebeur. Ek glo die Blacks is reg vir die ding, maar dit gaan 'n tie-in wees. Baie dankie vir daai een. Nee, ek vat hom so, selfs met die Lions ook. Kyk, as ons nie verdien het om te wen nie, gaan ek dit sê. Ons was lucky. Ek verloor eerder mooi as wat ek lelik wen. Kom ons stel dit so. Of dit nou Springbokke is en of dit nou die Lions is. Ek verloor mooi as wat ek lelik wen. Kobus en Niels, ja, nee, soos ek sê, ek was 'n baie bekommerde man geweest laas naweek. Veral die eerste 60 minute. En toe val die Franse se wiele af. Jy kon dit sien in hulle body language, hulle skouers het gehang. Die pond was mismoedig. Ek meen hy het hard probeer om die game te beïnvloed.
Maar ja, soos Niels reg sê, O'Keefe het ons gehelp op tot 'n mate. Maar Kobus, om terug te keer na jou toe. Ja, ek dink die All Blacks is in vir 'n baie harde game teen die Argentyne. Die Argentyne gaan in die All Blacks se gesigte wees die hele game. Dit gaan 'n baie harde game wees. Ek is baie seker daarvan. En jy sonder om nou 'n hoodoo op enige een van die twee spanne te sit. Ek sou nie verbaas wees as daar 'n paar kaarte uitkom nie. En dit kan die uitslag van die game op die einde van die dag bepaal. Engeland, soos ek sê, dis net Owen Farrell, jy weet, met sy harde gatheid en sy windgat houding, wat hy kan dalk baie maklik vir Keith irriteer en basies die Albino Keith teen die Engelse draai. Dit is baie moontlik. Maar dit gaan 'n tight game wees. Ek weet nie hoekom ek so sê nie, maar ek dink net dit gaan 'n baie tight game wees. En Kobus, soos jy gesê het, wie is die hongerste? Wie is die hongerste van die twee spanne? Het sy Engeland die Bokke of die Argentyne Nieu-Seeland? En dit gaan 'n bepalende faktor wees. Nee, ek stem saam met jou Niels. En net so tussen ons drie hier so vanaand. Ek is nie so 'n groot bokhaters wat julle almal dink ek is nie. Ek support die Blacks vir baie redes, vir die rugby wat hulle speel en ja, die politieks betrokke. Soos jy weet Niels, hy het ook 'n springbok baadjie met Amateus toe verdien jare terug. So ek is nie heeltemal anti Suid-Afrikaanse sport nie. Ek kom met eenmal so voor, maar glo vir my, as die Bokke nie in die Black speel nie, dan trek ek ook maar so in die skelmpie my ou springbok trekkie aan wat ek 'n paar jaar terug gekoop het en ek support hulle. Maar my nommer 1 span sal altyd die Blacks en die Leeu's wees, gesamentlik daarbo. En jy's reg, as ons verloor ons en wat jy sê maak 100% sin en ek stem met jou saam. Ek verloor liewer te mooi voor ek skelm wen of wen sonder om te verdien. Daarmee stem ek saam. Kobus, om terug te keer na wat ek wou gesê het. Ja, ons was baie lucky geweest teen Frankryk. En ja, ek is mans genoeg om op te staan en te sê, luister hierso, ek het kritiek gehad teenoor Ben O'Keefe. Hy het baie inkonsekwent en wisselvallig geblaas. En ek hoop dat die naweekse game tussen die Bokke in Engeland hy meer konsekwent sal blaas. Want op die einde van die dag kan dit die uitslag van die semi bepaal. En ek dink die Bokke het daai game nodig gehad teen Frankryk om hulle 'n bietjie wakker te skud en te sê, luister hierso, jy weet, ons is nie so invincible en unbeatable soos ons gedink het nie. Ek dink 'n paar van daai manne se boude het groot washers geknyp op 'n stadium. Maar nou ja, ek weet die game is alweer in die Bokke en hulle speel teen Engeland die naweek. Om terug te keer tussen na die All Blacks en die Argentyne. Kobus, jy dood reg, dit gaan 'n baie harde fisiese game wees. Die Argentyne hou daarvan om in die gesig van hulle opponente te wees. En harde fisiese game. Dis hoekom ek vroeër gesê het, ek weet ek sal nie verbaas wees as daar 'n paar kaarte uitkom nie. Dit kan bitter nadelig wees vir beide spanne. Weet ou wil nie sulke goed sien nie. Jy wil 'n goeie game sien wat altyd spanne hulle beste gee en op einde van die dag die beste span wen. Ja, jy weet, jy praat so, jy het ook 'n springbok baadjie vir amateurs toe. Ek het ook nasionale klere in 3 sportsoorte. Onder andere bolbal. Ek het provinsiale klere in amateurstoei. Ek het met die SA's het ek my duim gebreek. Ek was die favourite gewees om ons springbok te gaan stoei in Duitsland. Saam met Eugene Usch en daai manne.
Jy weet, ek neem nou deel die 16de tot die 18de November. Deel van Suid-Afrika in die Afrika Meesters Atletiek Kampioenskap in Poldish op Pretoria. So ja, jy weet, en Kobus, jy weet, met alle respek, wil ek vir jou sê, jy weet, enige persoon kan, weet, ek sal niemand kritiseer vir wie of watter span hy voorskree nie. Dis op die einde van die dag daai persoon se keuse. Dit is sy demokratiese reg om te ondersteun wie hy wil. Om nou terug te keer na URC nie. Kom ons gaan terug na daar by die Leeu rugby. Die naweek se fixtures: Zebre teen Ulster, Konak teen Ospreys, Dragons teen Edinburgh, Lions teen die Stormers daar op Ellis Park, dankie tog. Cardiff versus Benetton, Munster versus Sharks, Bulls versus Scarlets en Glasgow versus Leinster. As ek so vandag dink, nee, dan dink ek ons het van die Suid-Afrikaanse spanne het ons een van die maklikers. Die Sharks is die moeilikste een. Hulle speel Munster daar so by die huis. Hulle is al oorkant. Die Bulls speel Scarlets, daarom tuis op Loftus. En dan het ons vir die Lions op Ellis Park vir die Stormers. Gelukkig rekord ek hierdie goed môre oor, of wanneer ook al, môre gaan ek dit oor rekord, want julle hoor hoe het gaan by my in die agtergrond. So ek gaan my dele gaan ek oor rekord. Maar ja, dis vir my, as ek moet gaan Zebre teen Ulster, obviously Ulster. Ek meen, hy Italianer kies hulle gaan nie paas nie. Maar Ulster, hulle het ook nie, weet nie of die Ire hulle World Cup spelers nou bietjie gaan rus, of kom hulle terug dadelik in die URC nie. Ek weet nie hoe lyk Ulster se span nie. Selfs met Leinster hulle, selfs met Munster, ek weet nie hoe lyk hulle span nie. So ek gaan nou net so op het. Zebre teen Ulster. Konak teen Ospreys. Ja, Ospreys het nie 'n wonderlike seisoen laas jaar gehad nie. Konak bietjie beter gehad. Ek gaan met Konak. Dragons versus Edinburgh. Ek sal Edinburgh gaan. Dit is nogal 'n konstante span. Lions versus Stormers, kom man. Ek gaan nie teen die Leeu's gaan nie. Leeu's for life, my maat. Ons gaan die Stormers knak. Ja, ek hoop so. Cardiff versus Benetton, obviously. Cardiff. Benetton Treviso. Ja, die ouens, hulle is nie konstant nie. Hulle is nie, met dele speel hulle fantastiese rugby, maar dis 5-6 minute. Munster teen die Sharks, kyk daai se grootte. Ons pre-game teen die Sharks het ek nie regtig, ek weet nie wie was die spelers wat gespeel het nie. Obviously was nie hulle bokke nie. Maar ek weet nie, het vorming begin, het Apiwe die Jantie gespeel nie, ek weet nie. So ek weet nie hoe lyk die Sharks van wat actually gaan speel nie. Maar Munster met hulle B-span, teen 'n Sharks B-span, ek gaan Munster. En is 'n tuis dinge se ook. Tuiswedstryd. Bulls teen Scarlets. Bulls sal wil wys. Hulle het teen ons verloor. In 3 games. Een het hulle gewen uit die 3 uit. Ons het 2 oorheers. So hulle het 'n punt met hulle groep wat hulle beursie oopgemaak het. Ek dink die Bulls gaan met 'n go gaan in die Scarlets. Kyk, is somer by ons. Dis Hoëveld. Ek gaan met die Bulls daar gaan. En dan Glasgow teen Leinster. Kyk, Leinster of het nou hulle C of hulle 6 span is. Ek dink nie Glasgow. Glasgow is 'n goeie span. Hulle was al in top 8 many times. In semifinale, quarterfinals, hulle was daar. Maar Leinster is net in 'n ander liga. Die ouens, hulle like die finale al. En hulle doen dit baie keer met hulle B-spanne ook. So ek gaan met daai away win vir Leinster. Yeah, it seems like quite a packed and
entertaining URC lineup for the opening weekend, which is quite nice. I'm thinking, look, Zebra are, unfortunately I don't see them beating Ulster. Benetton, I actually think will beat Cardiff. Reason being, Cardiff have lost a lot of players. Yes, they've signed a few as well, and they've brought some from their academy, but I think Benetton, being the more settled of the two teams, will probably do better. Also, Cardiff have the misfortune of, I'm not, they might have their Welsh players back in, but Benetton will definitely have all their Italian players back in because they went home earlier. So that's where I think things could go interestingly there. Backing the Lions to beat the Stormers, of course. Who else do we have? We've got Sharks Munster. Ooh, I think Munster could take it. In part because the Sharks, one, lost both of their not defensive games, warm-up games, but defensively have been not that great yet. So I think, they're still kind of adjusting to the coaching changes and things, but look, it's not to say they won't come right eventually, but I think here, especially because they're away, I think it will be close, but I think Munster will take that one. Bulls Scarlets, I think the Bulls will take it. Scarlets also have lost a fair amount of experience, and the Bulls will definitely be the more settled of the two outfits. So yeah, although Bulls weren't convincing in their warm-ups either, so questions could be raised there. Connacht beating Ospreys, I think will happen. It's at a point where Irish teams are going to beat Welsh teams pretty much always. I think those would be my picks for the weekend. Kyk van die Suid-Afrikaanse spanne. Lions teen Stormers, Lions definitief. Bulle kan 'n baie goeie ek dink hulle die diepte om 'n baie goeie span op die veld te stoot. En daai game hulle kan hom wen as hulle minds reg is. Sharks teen Munster, baie moeilike game om te call. As Kevin Bosch sy skopskoene aan het, kan dit 'n baie goeie game wees. Tussen die Sharks en Munster, dit is baie moeilik om daai te call. Maar net omdat ek 'n Suid-Afrikaner is, support ek local, in daai geval. Ek sal sê die Sharks met 3. Lions teen die Stormers, 7 met 7. Bulle met 5. En dit is my voorspelling vir die naweek. Ek kan dalk my woorde sluk met die Sharks en die Bulle na die naweek se games, maar ek glo vas dat die Lions die knoop gaan deurhak. Gesteende aand vir jou Niels en vir Kobus, en baie dankie vir die geleentheid en die voorreg om saam met julle manne te kan praat en idees te wissel en gedagtes uit te ruil, en sonder enige pretensie, sonder enige kwade gevoelens, sonder enige negativiteit teenoor mekaar. Ons respekteer mekaar en dit is wat vir my baie belangrik is.
Kobus, baie dankie vir die mooi wense vir die atletiek. Ek waardeer dit regtig waar opreg. Ja, nee, ek is eerlik met jou as ek vir jou sê, ek het nie op die stadium enige medalje aspirasies nie. Weet, ek gaan soontoe om my beste te gee en dis al wat ek kan doen. Op die dag, weet dat my beskore is, ja, maar soos ek sê, weet, ek neem deel teen 'n ou met die naam van Burton Haupt. Hy is ook 'n Suid-Afrikaanse kragman. Ek meen, hy gooi diskus 54 meter op die ouderdom van 63. Dit is nou wel 1 kilogram diskus, maar daai man het 'n aksie wat net vloei. Ek meen, hy vat nie eens 'n draai nie, hy gooi hom uit die skouer uit 54 meter ver. Hy stoot 'n 5 kilogram diskus hier by die 16 meter. Hy gooi 'n 10 kilogram massa so by die 16 meter. Spiesgooi is seker sy swakste item. Hier so by die 43 meter. Hamergooi ook oor die 50 meter. So daai ou is 'n springbok atleet, junior, senior en meester. En ja, maar soos ek sê, weet ek stel myself nie blind teen hom nie. Ek gaan soontoe om deel te neem en my beste te gee. En baie dankie weer eens vir jou mooi wens. Ek waardeer dit regtig waar opreg. Niels, ek het net vandag gaan loer, ek het Luister en Leicester op vir wenne. Ek dink dalk Ospreys gaan 'n bietjie verbaas die jaar. En Bath Rugby, so kom ons kyk maar, ek moet dood eerlik wees, ek is nie soveel geplaag oor daai games nie. Ons moet maar wag en kyk, vir my gaan dit die naweek, eerlik is met die semifinals van die World Cup en dan in ons span se begin en dan sal ek later in die week, as ek my picks maak, volledige lys saamstel en vir jou sê wie ek support en hoekom ek hulle support. So gee my gap, maar vir die naweek het ek Leicester en Bath op, dink ek vir wenne en vir Gloucester om obviously om met Akkers daar afgerig het en sy seun daar speel. En natuurlijk ons leeu's. I think after a fairly solid Rugby World Cup so far, it is wonderful to have URC starting again. Also grateful that no more late Sunday games because those were proving to be difficult after the first one at least. But yeah, here's hoping for a wonderful season ahead. I think a lot of hard work has gone into the preparation, which is always good. But yeah, it's strange. So, you feel that, it could be the perfect season. There might be some hiccups, but I'm excited, and I really just feel that, the Lions really can do something special, and I'm backing them all the way for it. And yeah, I'm really hoping it'll be a season to remember for all the right reasons. Oké, ter afsluiting, Niels, dankie vir jou moeite. Ons verwag het gepost word op maandag of so. En dan moet ons bitter graag 'n opvolg doen op al die games en uitslae van die World Cup en die URC volgende week, so Dinsdag, Woensdag se kant, van dit jou pas en so aan. Maar die ding gaan lekker raak. Lekker nag vir julle en geniet die rugby naweek, maters. Net my laaste 2 sent gehou. Ek dink volgende week gaan baie interessant wees. Veral gesien na die naweek se semifinal in die Wêreldbeker. En dan ook die eerste games van die URC. So ja, ek dink daar gaan baie wees om te gesels. Gesien aan vir almal. En ons praat weer. Nee, dankie vir julle. Ek wens net Werner was hierso.